Hallo allemaal, mijn naam is Henny Fischer en ik is van het departement van Verbruiker en Voedselwetenschap bij de Universiteit van Pretoria. En ik heb een speciale gast samen met mij hier vandaag, wat zijn naam Adeline Pretorius is. En speciaal voor mij, niet net omdat Adeline een collega is, nie, en omdat ik denk Adeline zo ongelooflijk pretty is. Ik denk ik maak haar elke keer schaam en sy bloos elke keer. Maar omdat Adeline een geregistreerde dieetkundige is. En ons werk nogal nou saam met dieetkundiges by die departement. En dis nie altyd so suksesvol nie. En ek dink mense het 'n spesifieke persepsie en 'n spesifieke idee van wie dieetkundige is. En dat jy eintlik net 'n dieetkundige sien as jy daar onderste bo nie in die hospitaal lê en jy moet raad kry of iets. So dis baie spesiaal vir my om Adeline hier te hê. Adeline gaan net nou vir ons 'n klein bietjie oor haar navorsing en haarself vertel. Maar ek en Adeline praat baie oor gezond eet en 'n gesonde welbehaag te hê of menswees te hê. En dan kom ons altyd by dieselfde goeders uit en goed eet en lekker eet is deel daarvan. En enige iemand wat twyfel het kan maar net na Adeline kyk en sê ja, ok, as dieetkundige is almal so lyk, dan is ons almal fyn, ons behoort te luister wat hulle te sê. So, toe ek en Adeline die episode gekonseptualiseer het ek sien heeltemal seker hoe ons op cupcakes afgekom het nie, maar dit het gelei tot die feit dat ons oor die mielie gaan vandag praat en die mielie, hierdie oukie, is so deel van ons land en van ons kultuur en al is het nie 'n inheemse produk rarig nie, is het nou so, dis so gesout in ons wese dat ek dink ons sien dit maar as 'n deel van wie ons is as Suid-Afrikaners. So Adeline gaan vir ons 'n bietjie oor produkte praat en ek en sy gaan 'n klompie goeders doen, maar ek wil net eers vir almal vertel wat ons gaan doen. So ons maak 'n cupcake en Adeline, jy het gesê die resep kom van ander dieetkundiges wat 'n boek gedoen het, so Gabby Steenkamp het jy gesê, sy resep is dit. Ja, sy is deel van die GI stichting of die GI Foundation, so okay. Het GI staan vir glykemiese indeks. Dit is een groep van 3 dieetkundiges wat saam, ek dink die reseptenboek uitgebring het. Okay. Ja, okay. So ek dink mense kan nogal staat maak op die resept. Okay, maar daar was al klompie ander redes hoekom ons ook besluit het om dit te doen. Nommer 1 is dan nou dat ons die mielie wil celebrate, maar ons maak mieliebrood. En mieliebrood is dan ook so Suid-Afrikaanse produk en so Suid-Afrikaanse institution, mieliebrood. Maar ons kool so bietjie, want ons maak die mieliebrood in die mikrogolf. En ek dink nie, daar is iets fout daarmee nie, want een mens het ook partykeer iets vinnig nodig. En mieliebrood kan partykeer nogal lank vat om te bak in die normale oond. Wat nog van as een mens traditionele ene maak wat jy gestoom het in een doek of een ding. So, dit is lekker om ietsie handig te hê. En dan cupcakes, omdat jy het self kinders nog, maar mense het ook altyd ietsie nodig vir kinders, en kinders is so mal oor cupcakes, en ek dink altyd, jy weet, die vreselike kleurvolle gekleerde goed, is pretty, en dis alles goed en wel, maar, joh, daar is soveel goed in hulle, dat die mens iets wil doen wat dalk 'n bietjie, so, my huismaat het gesê, hy het dit gehaat, as sy ma goed weggesteek het in kos, jy weet, verbloem het, so, ons het nou wel die mielies 'n bietjie verbloem, en ek sal net daar oor vertel, maar miskien is dit ook okay, die actual cupcake, deegie is nogal lekker en jy weet hy is heeltemal okay, en as 'n mens nou hom 'n bietjie op mooi maak soos hierdie, dan dink ek is hy okay. So ons gaan die mengsel maak en dis regtig maar net alles by mekaar, en dan word hulle in die oond gebak en ons het 'n grondboontjie versiering gemaak en dat ons net popcorn bo opgesit, en jy gaan vir ons ietsie vertel oor die grondboontjie botter ook. Maar kom ek en jy begin en ons begin sommer praat oor hierdie goed, want ek het ook vrae vir jou. Okay. Onder andere het ek hierdie mieliemeel gekoop en toe weet ek glad nie dat daar 2 verskillende. En ja, kom ons begin. So wat ons vandag maak is cupcakes van mieliebrood. En daarvoor het ons 'n klompie produkte nodig, en baie van dit het met mielie en mieliemeel te doen. Maar Adeline, miskien moet ek en jy eers so klein bietjie oor praat wat hier voor ons op die tafel lê, want dis alles sommer net produkte wat ek van die rak af gekoop het. En ek dink ons begin met hierdie klein soetmielies, want hulle is anders as daai groot wit mielies wat
ek so van hou wat op die straat gaar gemaak word met die, jy weet, oor die rooster gaar gemaak word, want hulle is volgroeide witmielies. Ja, ek dink nogal as mens so kyk en jy verwys na al die verskillende produkte wat ons hier voor ons het en ek dink nogal mielies is 'n goeie stapel vir ons reënboognasie. Ja. Mens kry soveel verskillende produkte. Ek meen daar jy het al reeds twee verskillende mieliemeel produkte. Ja, so jy moet eers vir my sê. Ek weet nie of jy dalk weet wat daai is nie, maar ek het dit gekoop en toe ek by die huis kom, toe sien ek dis so verskriklik fyn. So dis amper al soos mielieblom. Ons het nou nie mielieblom hier nie, maar mielieblom is eintlik maar net mieliemeel wat nog fyner gemaal is. En dis waar mens sousse dik maak en al daai ander soort goed. Ek dink hierdie een is waarskynlik tussen 'n mielieblom en 'n mieliemeel. Ja, so daai is net 'n meer romerige pap. Ja. So daai is net 'n gewone wit mieliemeel, maar jy het gesê daar's belangrike inligting agterop. Ja, wat nogal interessant is van of nie interessant van mieliemeel nie, maar omdat mieliemeel 'n stapelvoedsel is vir Suid-Afrikaners, gebruik het hulle in die laaste paar dekades nogal gebruik om van ons voedseltekorte, ons wanvoedings aan te spreek. Okay. Want ek meen verskillende populasies gebruik dit en groot probleme met voeding in ons land is vitamine A tekort, B-vitamine, sink, yster. Ja. So vir daardie rede het hulle mieliemeel begin verryk met daai spesifieke vitamiene. So die super deel voor die mieliemeel beteken dan dat daar voedingselemente bygevoeg is wat dan mense daaglikse voeding inname aanvul. Ja. Okay. Ja, want mielies op sy eie is 'n goeie bron van koolhidrate wat belangrik is vir energie. Okay. So koolhidrate is definitief nodig vir ons om energie te gee vir ons brein, vir ons hart, vir al ons ander spiere. Maar behalwe die koolhidrate is daar nie veel ander vitamiene wat 'n mens op kan staat maak nie, vitamiene of minerale, so vir daardie rede hulle dit dan bysit. Okay, en dan hierdie is net gewone ou papmeel, maar baie grof gemaal en hierdie is heel waarschijnlijk geel binne en as ek het na dit so kyk. Vertel vir my 'n bietjie, daar is daar 'n noemenswaardige verskil tussen geel mielies en wit mielies in terme van voedingswaarde nie veel nie verskriklik baie. Ek dink die groot ek meen soos ek sê mielies is maar hoofsaaklike koolhidraat en die ander voedingswaarde, daar is vitamines ook in mielies, maar dit is nie soveel dat ons daarop kan staat maak nie. Okay. So maar jou veld van kundigheid is oor voeding en hoe om seker te maak dat as mense eet dat hulle toch wel gesond eet en dat hulle nie net eet en leë energie inneem nie, want dit is toch want die leë energie is nogal 'n ding waarop ons fokus. Ja. So net as jy net mieliepap gaan eet. Ja. kry jy nie as dit nou nie verryk sou gewees het nie, kry jy nie veel ander voedingswaarde as spesifieke koolhidrate nie. En jy het vir my gesê dis hoekom 'n mens ook stampmielies byvoorbeeld met bone in kry. So die kombinasie van die stampmielies en die bone. So mielies het 'n bietjie proteïene in. Okay. Maar ons praat van 'n hoë kwaliteit proteïen. So proteïene is saamgestel uit verskillende boublokke of aminosure. Okay. En ons het al daai spesifieke boublokke of aminosure nodig om 'n goeie kwaliteit proteïen vir ons te gee wat ons in die liggaam kan gebruik om spiere en selle te bou. So as al enige van daai boublokke nie tekort is in 'n produk, kan ons nie dit gebruik as 'n proteïen. Maar sodra ons dan iets anders, 'n ander produk bysit om daai boublokke wat tekort is aan te vul, kan ons op die einde 'n goeie proteïen bou. So mielies byvoorbeeld saam met enige peulgroente soos lentsies, bone, splitertjies gee op die einde vir ons al die boublokke wat ons nodig het en dan is eintlik 'n baie koste-effektiewe en 'n goeie nutrisionele maaltyd. Fantasties. So stamp and beans soos hulle dit noem. Okay, stampmielies is baie goeie sling ding en dan mieliegrys wat ek dink eintlik 'n baie ondergebruikte produk in ons land is, want dit word dan nader aan pap, omdat in, ek meen, dit is alles maar net dieselfde ding wat 'n bietjie fyner gemaak is. En dan goedertjies soos baba mielies, daar's ek alweer, ja.
klein milies en spring milies. Ja, en spring milies is een heerlijke snoepapie voor kinders, ja. Op partijkies. Of als hulle honger word tussen kos, vir 'n kosblik, is ideaal vir 'n kosblik, so, okay, ja, nou, lekker gesonde. Kom ons hoop ons snoepapie. Maak vandag cupcakes wat ma's kan maak en nie skuldig voel dat hulle hulle kinders vergiftig of vol suikerpomp of wat ook al nie. So, baie dankie, jy sê Gabby Steenkamp vir haar resept. Ons het haar resept so klein, ek het hom so klein bietjie aangepas, ek het gedoog daar so klein bietjie min meel en om een of ander rede toe ek myne gemaak het by die huis, het die eiers so bietjie afgesak onder. So ek het die meel so klein bietjie aangepas, maar nou moet ek ook sê, ek het dit met die fyn mieliemeel gemaak en miskien was dit die probleem gewees. So ek het nou hier vandag fyn mieliemeel en die gewone mieliemeel is daar 'n hoeveelheid van. Daar's gewone meel, daar's melk en dan het jy iets gesê oor die oud bran. Ja. So daar is die, wat is bran in Afrikaans? Semel. So dis is helemaal een havermout semel. Ja. Wonder of dit die regte woord is, maar... Ek en jy gaan in die moeilikheid kom, want ons nie weet hoe ordentlik, maar so met ons die klas, omdat ons nie klas gee in Afrikaans nie. Die semels, bakpoeier, een klein bietjie suiker, ek meen daar lyk dan baie suiker in die hoeveelheid daar, maar dis een klein bietjie suiker, een klein bietjie olie, drie eiers, en dan een blikkie soetmielies, wat geroom is, en ek is nie heeltemal seker hoe hulle daai nie, daai is dan net soetmielies wat in een vloeistof is, net, hulle is seker maar net van die stronk afgesny en in die blik gesit, maar hierdie is een bietjie verroom, maar ek het gedoog, sien dat ons dit nou moet verbloem vir die kinders, en hulle wil nie weet dat hulle groente eet, binnen hulle cupcakes nie, moet ons dit nog meer verroom, so ek gaan begin daarmee deur dit fyn te maak in die hierdie ding wat ek al weet. Voor jy aangaan wil ek vir jou sê oor die havermout. Vertel. Is vesel in enige saam met enige koolhidrate so of laat ek eers begin daar is 'n mite, ek dink soos ons almal weet dat koolhidrate nie gesond is nie en dat dit kan lei tot oorgewig. Ons sê dat die dieet halfte van die land se populasie nie. Ja, okay. So ek voel is my plig. Daar sê, jy moet 'n plig hê. Ek smal daaroor. Om met die kykers te deel dat koolhidrate is regtig nie sleg vir ons nie. Ja. Koolhidrate gee energie. Ja. So wat gebeur met koolhidrate as ons dit eet? Dit word afgebreek en dit word glikose. Glikose word in die bloed opgeneem en dit word dan vervoer na ons brein, ons hart en ons spiere vir energie. So sonder dit kan jy nie leef nie. 'N tekort aan koolhidrate gaan lei tot wanvoeding. Ja. Maar ek dink die groot ding wat mense baie keer mis is ons eet te veel koolhidrate of ons eet verkeerde koolhidrate. So te veel van enige iets is natuurlik nie goed nie. En verkeerde koolhidrate of eintlik sal ek meer sê verfynde koolhidrate het nie genoeg van daai vesel in nie. En is die vesel wat eintlik vir ons gesond is. So vesel help natuurlik met weet darmgesondheid, so dit help om sekere darmkankers te voorkom. Dit help ook om diabetes of cholesterol te voorkom, so dit beheer die opname van glikose in ons lyf. So daar's baie voordele van vesel wat in koolhidrate aangetref word. Okay, so ons moet... So, dis nou wel eintlik die oud inpas, ja. Die havermout. Havermout. Miskien is net havermout die regte woord. Dis dalk net haver. Haversemels. Dis dalk wat dit is. Adeline, so wat ons vir die boere moet sê, is dat dis fyn, hulle kan maar aanhou om hulle pap te eet, hulle moet net nie te veel daarvan heen, en ons moet vir die boere se vrouens sê, miskien moet hulle 'n bietjie haversemels binne die pap inwerk, ja, en dan is ons allemaal goed. Ja, die gewone semels saam met jou pap is nogal, is baie goed. En kyk, mielies op sy eie het ook vesel, nee. Okay. Ek meen hierdie seletjies om die mielie is natuurlik goeie. En dit word alles, wanneer dit in pap gemaak, opgemaal saam met dit. Word, so dit is nog steeds met dit daar. Ook, ja, ek dink as hy nou baie verfyn word, gaan van dit verlore. Maar mieliepap het toch ook nog vesel in, hoewel jou natuurlijke bron altyd die meeste vesel gaan in hê. En dan as jy nou jou havermout semels by dit voeg, dan verhoog jy die vesel. Dit moet ek vir jou sê, was nie baie makkelijk om te kry nie, haver semels. Ek het, ek dink die wat ek by die huis gemaak het, het ons uiteindelik net met gewone koring semels gemaak.
Maar mense kan dit kry. Want ek gebruik gewoon halvermout. Ek gebruik regtig. Oh, okay. Ja, so dit werk vir my ook net so goed. Ek was in hierdie cupcakes. Ja. Want ek was onseker daaroor, want weet hulle is mos nou rolled oats bedoel jy, ja. Daai goeders. Ja. Ek ewer mense dit noem. Ja. Ek was onseker of hulle nie dalk gaan sikkel in die microgolf oond nie. Maar dan is dit goed dat jy dit ja. sê. Ek was dan nog nie so kreatief om die cupcakes spesifiek te probeer nie. Ek maak hom altyd in hierdie pannetjie. Okay. Van die recept. Okay, goed. Nou, ek gaan daai net eers 'n bietjie wegvee vir die kinders. Goed. Nou sê, ek dink nie ons moet dit te verskriklik wegsteek vir die kinders nie. Maar kom ons hulle moet ook leer. Hulle moet ook leer. Kom maar, sê al net hierdie 'n bietjie weg voor dat Dieter met ons raas en sê, hy kan ons nie sien nie. Ja, baie dankie. Adeline, vir al die informatie, ek dink dit is belangrik vir mense om te weet wat aangaan en te weet dat, jy weet, jy moet ook 'n sekere soort kombinasie van kos eet, jy weet, anders te raak, ek het nou so gepraat oor 'n ander Amerikaanse aktrise, maar daar was 'n ander kosprogram waarin Zac Efron is en toe kom hy iewerste waar hulle, ek kan nou nie onthou wat het hulle gedoen nie, maar hy, toe moet hy vir die man wat saam met hom dit aanbied sê, hy is al vir 10 jaar wat hy net diereproteïen eet en hy was stop, hulle was in die wêreld by een van hierdie blue zones gewees. So hulle was in Italië gewees waar mense ouer as 110 jaar word. Okay, daar is nou ook gedagtes daaroor dat dit geneties is, maar daar eet almal pasta elke liewe dag van hulle lewe. Ja. So ek dink dit gaan oor die balans, né? Dit gaan oor die balans. Ja. Almal loop baie daar. Ja. So jy kan nie met jou Land Cruiser heel dag rondry en dan verwag dat jy En dit gaan natuurlik daar, soos wat jy nou sê in Italië oor die gesonde tipe vette, né? Ja. So dis ook, ek wonder somme watter type olie het jy ek dink hierdie is net gewone sonneblomolie, maar ek dink die resep het gesê mens moet iets gebruik met goeie so jy kan nogal 'n canola olie is 'n goeie opsie, want dit is ook 'n gesonde tipe vet om te gebruik. Okay. Ja, hy het wat ons noem onversadigde vette en 'n bietjie omega 3. So dis ook 'n goeie tipe vet wat weereens in matige hoeveelhede of kleiner hoeveelhede gebruik kan word om hartsiektes te voorkom. Okay. Ja. So ek dink die oorspronklike resep sê mens moet al die nat bestanddele bymekaar meng en al die droë bestanddele, maar ons gaan nou sommer net eers die nat bestanddele en dan, want ek is by die huis ook maar 'n bietjie van 'n laai kok. Ek hou daarvan om nie te veel bakke vuil te maak nie. En gewoon met die grendeltyd waar jy vir alles verantwoordelik was. Goed, easy te maak. Ek sê maar. Goed, so daar is ons fyn mieliemeel, daar is ons gewone mieliemeel, ons verrykte mieliemeel, daar is ons haver of havermout semels, ons weet nie, iemand moet vir ons asseblief sê of dit haver of havermout is, daar is 'n bietjie gewone meel, daar is 'n bietjie bakpoeier, iewers was daar 'n bietjie sout gewees binne in my bakkie met die eiers, daar is hy, 'n bietjie sout en 'n klein bietjie suiker en dis letterlik dit en dan gaan ons nou hierdie oudjies nog in die microgolf oond bak. Ja, en ek dink al een klein bietjie suiker is net vir 'n tikkie bederf vir kinders. Ja, nou, dit moet ook vir hulle lekker wees. Ja, hulle wil dan nie denk dat dit een toebroodjie is wat jy nou in een cupcake verander het. En ek moet sê, dit is een lekker recept wat een mens kan gebruik, saam met een braai ook. Daar is hy. Het my kinders dink, dit proef vir hulle soos koek, want die mielies maak het lekker soet ook, en vir al die geroomde mielies wat jy bysit. So dit is bietjie vir hulle soos 'n bederf. En jy kan natuurlik 'n klein bietjie kaas oorstrooi om ekstra proteïen by te sit. Ons het hulle nou die aand by die huis gemaak, en toe het ek gesien die resep sê ook mens kan gekapte petersilie insit, wat ek ingesit het, en want ons het dit as 'n, ek het ook cupcakes gebak, maar ek het dit as 'n voorgereg verdien, saam met hoenderlewer patie en 'n bietjie kaas. Lekker. En dis, dis 'n goeie idee. En dit het baie goed gewerk. So, mens kan ek met al hierdie wonderlike kruie, ek brand om Timmy daarin te sit, maar ons sal dit nou maar nie doen nie, want hulle is veronderstel om cupcakes te wees.
Ek het ook al gesien met van hierdie resepte, weet ek, daar is ons nou maar verskeidenheid mieliebrood resepte en vooral die wat in die microgolf is, sit hulle 'n bietjie paprika by, net vir die kleur. Yes, want in die microgolf raak hy maar bleek. Ek jok nou, ek het ook nou die aand toe ek het by die huis gemaak het, gerookte paprika by. Ja, vir alles jy nou saam met 'n patee. Ja, dit was baie lekker geweest. So, dit is eintlik 'n baie veelsuidige resep en almal moet hierdie resep maak. En nou wil ek net sê, hoekom bak ek dit binnen in een papiertje, binnen in een klein ramekin, want ek denk nie, mens kan die cupcake papiertjes net so in die microfoon sit nie, want jy gaan cupcakes hê wat so oop bene omval. omval. So, dit is miskien, en bak jy hierdie resep soos hy hier staan, dan net so in die microfoon, oond binnen in een oondpan. Ek sê dit soms in een oondbak. Maar ek het gesien, ek dink die resep beveel 'n ringpan aan, 'n microgolf ringpan, dat hy nie in die middel inval nie, want microgolf doen dit mos maar. So ek moet nou aan almal hier teenwoordig 'n vreeslike big maak, en dis dat nie een van ons kan die microgolf oond, en hierdie ongelooflike luxe kombuise, wat ons by die Universiteit van Pretoria, se departement van verbruikers en voedselwetenskap het, gebruik nie. Ek gaan jou kan help met dit. Ons vorige rektor, professor Cheryl Delarey, wat 'n vreselike foodie was, en oor wie ek baie kranig was, het vir ons hierdie baie geld gegee om hierdie mooie kombuise te maak, en nou het ons 'n microgolf oond wat ek nie kan werk nie. So, ek moet sê die kombuise is lykbaar goed. Is baie prettig. Ja, is lekker om in te werk. Die resep sê, die broodjie moet teen 70% energie vir 10 minute bak, en dan moet jy hom op 100% sit vir 2 minute daarna, en ek dink die 100% is seker maar net om hom uit te droog. Ja. So ek moet nou, jammer sê, ek weet glad nie hoe werk aan die microgolf, en sê, hy kan net teen op 70, ek wil nou hy net kan sê, net op haai, dis al. Ek is lief vir kort baie, ek het nie altyd tyd vir alles nie, so ek sit hom al die pad. O, sit jy hom ook nie, ek sit jy hom ook net op hoog? Ja. Ah, go. Maar ek dink hy begin dan bietjie harder word aan die kant, so. Ja. As jy nou punte nere geraak en ek dink jy gaan tevrede wees met dit. Ok, goed. Maar daar pak ons hulle in. En ek wil ook net vir die kykers sê dat omdat dit nou in so'n bakkie is, maak het so'n bietjie stoom onderin. So mens moet nie hulle te lank nadat hulle gemaak is in die klein ramekin los nie. Mens moet hulle maar uithaal, want anders word hulle onder 'n bietjie vochtig. Goed, maar hulle gaan nou in en ek dink ek weet net om 4 minute te stel op daai ding. Maar dis maklik. 4 minute op 'n slag. Dis hy. Adeline, so ons moet hulle nou nog versier, so, maar kom ons hou vir daai. Ek weet nie wat het van my versiering geword nie. Jy gaan my nou iets van my versiering praat. Ek dink my assistent vir die dag, wat sy naam Claudine Noppe is, moet asseblief my versiering bring, want sy het dit achter die skerms gemaak. En dan kan ek haar sommer voorstel en baie dankie sê. Baie dankie, sê hallo vir almal. Claudine kom van Nelspruit af, of Mombella, wat het genoem word, die is daar. En Claudine het vir ons een versiering gemaakt, so hierdie is net een blok roomkaas, gewone stuive roomkaas, jy weet die blok roomkaas, wat groenpoentjie boter in het. En daar is geen ander suiker in nie, so jy moet net nou daaraan proef, want eintlik dink ek kan dit 'n bietjie suiker mee doen, maar ek hou ook van die gedagte dat daar geen suiker in is. Want dan, ja, ek moet sê, laat ek 'n stukkie proef, want ek dink nogal ja, ek dink die groenboontjie gee genoeg geur, en groenboontjie boter het ook maar 'n bietjie suiker in. Daar is hy. En ek dink die cupcake self het ook maar hulle suiker en soetigheid. Ja, so mense het dit nie nodig nie. So ons gaan hulle net versier en dan kry hulle 'n bietjie springmielies bo op. Ag, en ek het hulle so klein bietjie met kakao gedas, want ek dink mens kan seker ook die grondboontjies met dat 'n mens karamel grondboontjies maak, maar ek het gedog dan doen 'n mens weer daai ding waar jy nog ekstra suiker insit wat 'n mens nie wil doen nie, en ons wil nou ietsie, ons wil nou juist kinders aanmoedig om gesonde gewoontes gesonde gewoontes. Adeline, so hulle is nou uit die microgolf oond uit, en hulle was vir 'n paar minute in op hoog gewees,
en dan gaan hulle op 70% en dan gaan hulle in vir nog een seconde of so op hoog, net zodat hulle kan een beetje uitdroog. En daar is die klein beetje vloeistof wat ek sê wat onder aan die papierkie. So as hy nou kleiner is natuurlijk, gaan hy verkorter. Verkorter, ja, definitief. En ek dink mense moet hulle maar net vinnig genoeg uithaal, zodat hulle nie onder dan staan in stoom. Ja, dit zweer so, dan eigenlijk. Ja. Hulle moet nou net een oomblik een bietjie afkoel voordat ons hulle versier. Maar intussen vertel jy vir my asseblief van jou navorsing by die universiteit en ek vraag jou altijd en dan sê jy altijd en dan vergeet ek môre weer. So nou moet jy vertel zodat ek vir altijd en altijd kan onthou. Oké, okay, so, dis as ek kan onthou, he nie. So, my huidige navorsingsfokus, ek is nog, wel, ek is op die bitter einde van my PhD navorsing. Moet nie dit sê nie, jy is die dieetkundige. So, ja, op die oomblik, my PhD het gefokus op die energiemetabolisme van kinders. So, ek is nogal geïnteresseerd in kindervoeding, toe ek in die praktijk, ek het eers in die praktijk gewerk, voor ek by die universiteit begin het en ek het baie op kindervoeding gefokus. Ja. So dit was nou maar net natuurlik vir my om in daai rigting in te gaan. En eet kinders eintlik ongesond en is hulle ongesond as gevolg van hulle eetgewoontes? Dit wissel maar, dit wissel maar, ja. As men, ja, dit is moeilik om te sê en ek wil ook nou nie my resultate weggee nie, maar daar is kinders verbasend wat eintlik redelik gesond leef. Maar ek dink dit kom ook maar baie van ouers af, nee, wat ons vir hulle leer en wat ons vir hulle gee. En ek het ook nogals gekyk met my navorsing na aktiwiteitsvlakke van kinders en ja, dit is maar bietjie teleurstellend. Ek dink ons almal, nie net kinders nie, ons volwassenes moet almal meer aktief wees. Dit gaan saam met gesond leef, saam met gesond eet. So ek dink almal van ons moet elke dag dink oor ons die inname en die uitgee van energie. Dit is, ek dink aan die begin is dit 'n ding waaroor jy miskien gaan dink as dit nie deel is van jou leefstyl nie. Ja. Maar as ons veral weer die rol van ouers om hulle kinders van kleins af in daai gewoonte te kry om gesond te eet, weet eerder as die gekleurde kapkuins. Nice. En om gereeld te oefen, maar oefen in die sin van rondspeel en hardloop en buite wees. Gaan loop, nie voor die televisie sit en speelietjie speel nie, dan as een mens daai gewoontes vastlê, dan het ons nie een probleem later aan nie, so dit is my groot ding. Ek dink dis wat vir my ook lekker is van ons fakulteit het 'n visie oor, ek is mal oor daai woord well-being, want almal in die fakulteit dink oor mense se well-being, en well-being geestelik, fysies, van alles, en die omgeving, diere, ek ben ons is nou by Nampo, so, daar is mense wat elke dag van hulle lewe op die land werk en met diere werk en so, maar dit is goed om te weet dat almal het dit in hulle bewustheid. Ons almal praktiseer dit dalk nog nie, maar dit is in ons bewustheid. As die bewustheid daar is te begin. Precies. Ja, so, Claudine het nou ons klein icingkie hier aangebring, wat ons nou hier op moet sit, maar jy het vroeger vir my gesê, jy wil net iets sê oor die grondboontjie boter, en die grondboontjie boter dan nou in kombinatie met mieliebrood. Ja. Dit was nou sommer net my. Misschien was ek net... Nee, soos ek nou gepraat het van die samp en die bone, die kombinaties van die regte proteïene gee vir jou al die boublokke sodat jy 'n goeie kwaliteit proteïen kan inneem. En toevallig is die kombinasie, jy het nou sommer self besluit grondboontjie botter, maar die kombinasie van neute of grondbone saam met 'n graan soos mielies gee ook vir jou daai volledige proteïen. Ja, so dit was eintlik 'n baie goeie keuse. Fantasties. Adeline, hoeveel kinders het jy? 2. En hoe oud is hulle? Ek het 'n graad 3 en 'n graad 7. Okay, nou maar ek hoop hulle gaan dalk genoegsaam impressed wees met my en jou op televisie, dat hulle jou gaan kry om die weergawe van die mieliebrood. Ek dink jou weergawe gaan hulle beïndruk. Kapkuiks om te omskep, maar dat jy dit ook doen en dan nog springmielies bo op te sit. Kan ek vir 'n bietjie miskien om daai sit? Asseblief. En dis dit. So, ek dink, een mens kan seker hierdie ouens aansienlik meer Jy druk jy hulle sommer so.
groot en luid maak, maar ik denk, je weet vir die hoeveelheid moeite wat het is, denk ek kan een mense klomp jong mense impress. Maar ek dink is baie oulik. Adeline, baie dankie en dankie dat jy hier saam met my was en tot ziens allemaal van Nampo se virtuele kook kuber kombuis en ons bedieners tyd. Tot ziens. Baie dankie.